Staan moeg op, wrijf je kop. Wat een dag is dit vandaag. Was je handen, borstel tanden. Tenminste is daar geen beerdkracht. Doen je push-ups in die driveway. Maaikies oefen saam op Zoom. Sluk rauw eiers op Facebook Live. Je is net een vlieg langs een blikkie doom. Net een vlieg langs een blikkie doom. Is jou mooi kies op. Is jou mooi kies op. Vingers dier jare, slaap in die baard, water oorlywe, stort in koffie en kyk in nuus. Vinnig op een foon dat ons nog hier wakker kan word en vlug na waar die data vloei. Aanroep na collega's en kennisse en aanlyn aankope en zielsgeluk, zielsgeluk, zielsgeluk. Rondom ons en weier wyd by die teenpool, wel alle my paal, die gras te kort, die lonte ook, die bottelstore toe en die sigarets op, op vir alles, opstand nou, die strate is weer afgesper, die strate is weer afgesper. Maar die son daarboe, die wolke drom, reenval elders, reenval wel, die verre woel van wereld lui, timmer het tattoo, kort en flink en ons hier, onder die maan, die witbal het ons self gesak. En ons hier, onder die maan, die witbal het onself gesink. En ons hier onder die maan. Hoekie ketel, maak ontbyt, gryp jou builtjies, begin dit sluit. Spat jou darms op jou skerm, jou daagse kerm uitgereig. Beter weter, spoeg jou krete soos 'n virus kriesel die eter in. Dis 'n Kawasaki komplikasie van 'n nasie in 'n hok gedruk. In die bol gepik en aan vrees verstik. So ek druk jou op pit, ek gee jou een toffie, sommer so oor my oogend koffie. Want alles is nou misverstand, en ek misverstand, ek misverstand. Alles is nou misverstand, en ek misverstand, ek misverstand. Wat is jou story? Wie is jou bron? Kijk of jij die nuus kan fnuik. Die helfte is voorlopig fake. Leer klavier of Isikosa. Skryf een brief vir Ramaphosa. Doe net iets, pluk die dag. Oor alles hou die virus wacht. Oor alles hou die virus wacht.